Goeiemôre. So lekker om met jou te kan kom deel vanoggend en ek vertrou regtig waar dit met jou goed gaan en dat jou gees ontvanklik is vanoggend vir hierdie woord wat ek vir jou kom deel. Ons het gedeel die afgelope Sondag 1 Samuel 10. Die hele hoofstuk het ons 'n bietjie gesels oor en daar was soveel versoeke dat ek hierdie boodskap sal moet herhaal en moet opneem dat ek besluit het dit is reg, ons doen dit graag. En ek vertrou jy wat na hierdie boodskap luister, ontvang vanoggend regtig wat Heilige Gees vir jou wil sê. En voor ons begin, kom ons maak net ons oë toe en ons bid saam vanoggend. Papa God, so baie dankie dat ons uit u woord uit mag kuier, dat ons deur u woord kan kom leer, Here, en dat ons ons gees kan kom fokus op dit wat u vir ons wil sê. Here, ons bely vanoggend dat ons soveel keer besig is om ons eie paadjies te loop, ons eie planne te maak. Here, soveel keer ervaar ons 'n worsteling asof ons net nooit deurbraak kry nie. En vanoggend wil ons vra dat u woord ons sal lei, dat die gees vir ons sal openbaar waar ons dalk sukkel en wat ons dalk kan verander. Kom spreek met ons, Here, want ons wil graag luister. Amen. Dit is my nodig om bietjie met jou te gesels oor die geskiedenis rondom Samuel en Saul en die koningskap van Saul. En ek glo regtig waar daar is vir ons elkeen 'n groot stuk om uit te leer. Nou, ek weet, en jy weet, glo ek, dat dit is nie die ideaal gewees, dat die volk moes gevra het vir 'n koning nie. God wou graag vader en koning en enigste God wees vir sy volk Israel. En toe die volk nou aangehou het en gevra het en gesoebat het, het God ingegee en het hy vir hulle besluit wie sal koning wees. Dit was nie God se volmaakte wil dat die volk in die plek van God 'n koning moes kry nie. Maar in sy toelaatbare wil het hy toe vir hulle geguns gegee en genade gegee hieroor. En dit herinner my so baie keer dat ons probeer soveel keer dinge doen. Ons weet, joh, hierdie is nie eintlik wat die Here vir my sou wou hê nie. Maar dis 'n plan wat ek kan maak. En daarom maak ek hierdie plan. En dan vra ek dat God dit moet seën. Nou dit kos 'n prys wanneer God hierdie toelaat. En dit sien ons baie duidelik uit 1 Samuel 10 uit. En in die geskiedenis van die volk Israel. Nou ek begin vir jou lees 1 Samuel 10 van vers 1 af en ons gaan so bietjie saam net daardeur kuier en daardeur wandel. En Samuel het die kruik met olie geneem en het op sy hoof uitgegiet en hom gesoen en gesê, het die Here jou nie gesalf as vors oor sy erfdeel nie? Nou ek wil vir jou vanoggend vra, het die Here jou nie geroep en gesalf as vors, as koning, as leier, as iemand wat alles in stand moet hou en kyk hoe dit reg gaan oor sy erfdeel. God se erfdeel. Wat is God se erfdeel? Dis alles wat in God se koninkryk is, wat hy eintlik aan jou bemaak het as sy seun, as sy erfgenaam. En vanoggend wil ek vir jou sê, jy as seun van God is aangestel as vors oor God se erfdeel. Jy het eintlik nie nodig gehad om koningskap vir God se erfdeel te vra nie, want Israel is God se erfdeel. Die volk is God se erfdeel. Elke kind van God is God se erfdeel. En jy is aangestel en geroep wanneer jy seunskap aanvaar het om vors te wees oor God se erfdeel as ware oor sy testament, dit wat hy graag vir jou wil gee. Ons lees verder in vers 2, jy, as jy vandag van my af weggaan, sal jy by die graf van Rachel op die grens van Benjamin in Selsag twee manne aantref wat vir jou sal sê, die esels wat jy gaan soek het, is gevind. En kyk, jou vader het die saak van die esels laat vaar, en is besorg oor julle, en vra,
Wat kan ek vir my seun doen? Nou goed, wat in die hoofstukke vooraf gebeur het, is dat Saul se paapies se donkies het weggeraak. En hy het toe vir Saul gestuur om hulle te gaan soek. Nou ek wil vir jou gou net uitlig dat die graf van Rachel beteken letterlik uit die Hebreeus uit hierso die einde van Rachel. Nou Rachel beteken regtig en dat ek net gou nie vir jou jok vanoggend nie. Dit beteken om te reis. Met ander woorde, die Here kom sê eintlik as jy kom by die graf, by die einde van jou reis, van jou journey, van jou soeke, dan is dit waar hy met jou gaan gesels. En hierdie graf was op die grens van Benjamin en Selsa. Nou Benjamin beteken seun van my regterhand. En Selsa beteken eintlik 'n sonnige skade weer. 'N helderheid in onsekerheid. So die Here sê vir jou dat as jy as seun van sy regterhand aan die einde van jou reis kom om te soek en alles te probeer uitfigure, dan het hy iets wat hy met jou wil kom deel. En dan word daai donkerte in jou lewe, die skaduwees van jou lewe met sy lig gevul, dat dit 'n helder skaduwee is en dat daar nie meer donkerte is nie. Esels in die Hebreeus beteken hierdie stryd waarmee ek vorentoe probeer beweeg. So God kom en hy sê eintlik dat hy nie 'n saak met hierdie stryd nie. Hy wil jy moet klaar kry met hierdie stryd waarmee jy probeer om altyd vorentoe te probeer te beweeg. Maar daar staan dat jou vader het eintlik 'n saak met jou as sy seun. Jy is vir hom baie, baie meer belangrik as hierdie skadu's wat jou lewe bedreig, as hierdie eie pogings wat jy aanwend om vorentoe te beweeg. Maar jy het nodig om te stop en in sy rus in te gaan, te besef dat jy is die seun van sy regterhand en jy kan hom ophou om te soek. Vers 3 gaan aan, gaan jy dan van daar verder en kom by die terpentynboom van Tabor, dan sal 3 manne jou daar kry wat na God, na Bethel opgaan. Een dra 3 boekies, een dra 3 broodjies en een dra 'n sak wyn. Nou die hele omgewing van Tabor is die omgewing van gebrokenheid. Met ander woorde, ek en jy het nodig om uit te kom by hierdie omgewing in ons gees waar ons gebrokenheid vir ons 'n werklikheid word. Dit beteken nie ek gaan sit en huil oor alles en op 'n hoopie, op 'n ashoop wees nie. Dit beteken dat Here, ek weet uit my eie uit kan ek niks doen. Is ek tot niks in staat nie. Nou dit is baie interessant dat hy sê hierso as jy by hierdie Tabor plek kom, gaan jy 3 manne ontmoet. Nou onthou nou, dis nadat jy 'n koning aangestel het in jou lewe. 'N koning in jou lewe kan wees om mense af te dank sodat jy meer geld kan verdien. Dit kan 'n verslawingsvorm wees wat vir jou ontvlugting is, wat vir jou belangriker is as God. Dit kan vir jou 'n wegvlug van vrees af wees, want vrees het eintlik vir jou koning geword. So, hierdie koning wat jy in jou lewe het, moet jy gaan ontleed. Waar is wat vir jou 'n groter koning of 'n groter realiteit as wat God vir jou is? En dan as jy na Bethel of na God toe gaan, en Bethel beteken die huis van God, die teenwoordigheid van God, die intimiteit met God. Nadat jy jou koning aangestel het, en hy nog in jou lewe heers,
kom jy en jy ontmoet drie manne, en hierdie drie manne in jou lewe gaan baie, baie pertinente goed op jou lewe loslaat. Die eerste een is drie bokkies. Nou, hierdie bokkies, brood en wyn kan dui op die spysoffer, die drankoffer, die sondeoffer, wat ons baie keer van lees. Maar in hierdie geval wil ek vir jou toch uitnooi om die moontlikheid te oorweeg van die alternatiewe betekenis hiervan. En dit gaan dalk vir jou sin maak, hoekom jy in sekere areas dalk sukkel. Drie bokkies kan dui op die eenheid, drie van shalash, 'n 3-dubbele tou wat nie maklik breek nie. Bokkies beteken letterlik uit die Hebreeus uit to cut off. Omdat die vyand is afgesny. En ons vergelyk die skape en die bokke. Bokke word afgesny van die koninkryk van God. So wanneer jy 'n koning in jou lewe het, in daai area word jy afgesny van die koning van alle konings. En dan het jy moeilikheid. Die drie brode, letterlik in Hebreeu staan daar circles to feed on. Met ander woorde, kringe waarop jy voed of kringe wat op jou voed. Jy het dalk moontlik in jou lewe agtergekom, maar jyne almal teer op jou. Almal melk jou. Hulle ken jou net as hulle jou nodig het. En baie keer is die ander kant ook waar. Jy ken mense ook net wanneer jy hulle nodig het. Wanneer jy iets van hulle af wil vra. Wanneer hulle iets het wat jy nodig het of graag sou wil hê. En dan kyk ons na die wyn. Nou het ek my plek verloor. In Afrikaans staan daar eendra 'n sap wyn. Nou in die Hebreeus staan daar 'n bottel wyn. Nou, een bottel is 'n snaakse ding om in daai tyd te gehad het. En die vertaling van bottel is dan ook vreemd as hy ou gewoond is hulle het wynsakke gebruik. Bottel beteken om rarig waar foolish te wees. Wyn beteken to be intoxicated. Met ander woorde, jy raak half dom omdat jy so verslaaf is, beïnvloed is, verdronk is met hierdie koning in jou lewe. Dan kry jy nie perspektief nie. En dit gee vir jou moeilikheid. So die Here wil hê jy moet uitkom by hom. Maar as jy gebroken is daaroor en jy het nog niks omtrent dit gedoen nie, dan is dit die waarheid dat hierdie drie manne in jou lewe vir jou gaan bind met hierdie goed. Gibea, wat in die volgende versie is, daarna sê jy kom by Gibea van God, waar die wagposte van die Filistyne is. Nou, die Gibea beteken eintlik 'n standvastigheid. So jy kan vaststaan, en die Filistyne sal vaststaan. Filistyne beteken immigrante, mense wat kom en gaan, wat eintlik onwettig in jou grondgebied is. En net soos jy daar in die stad inkom, sal jy groep profete ontmoet, wat van die hoogte afkom en voor hulle uit harpe, tamboreine en fluite en siters, terwyl hulle self profeteer. So ten spyte van hierdie ding, dat jy hierdie verkeerde koning in jou lewe aangestel het, ten spyte van hierdie ding, dat jy so maklik afgesny word deur hierdie koning, dat dit so maklik gebeur, dat mense op jou teer, of jy dalk op hulle teer, so makkelijk gebeur dat jy half foolish raak in jou dronkenskap, jou verslawing van hierdie koning. Ten spyte van dit alles, wanneer jy die moeite doen om op te gaan, standvastig te raak op die hoogte, die teenwoordigheid van God, al is hierdie onwettige immigrante in jou lewe, hierdie onwettige koning in jou lewe, ten spyte daarvan, gaan jy toch ander kan ontmoet. En dit is waar die kerk, die bijeenkomst van die gelowiges so belangrik is. Want wanneer ek saam met ander is, hierdie profete wat die vers van praat, en daar is tamboerijn en siter en fluite en harpe, wat instrumente is tot prys, tot lofprysing en aanbidding vir God.
Wanneer ek saam in hierdie gemeenskap is, dan word ek aan die brand gesteek. Dan vat my gees vlam en kan ek selfs ook begin profeteer. Met ander woorde, die woord van God hoor dit ontvang en weergee. En kan my lewe ryk word, ek kan die waarheid kry, ek kan die oplossing kry. Maar dan is dit nodig dat ek werklik waar opgaan na die hoogte toe, na die teenwoordigheid van God toe. So dit is die antwoord vir my en jou probleme vandag, waar ons vasgevang is. Kom terug, kom in die hoogte in, kom in die teenwoordigheid van God in, sodat sy gees oor jou kan vaardig raak, en dat sy gees die koning van jou lewe kan wees, waardeur jy kan begin profeteer. Nou die oomblik wat jy dan begin profeteer, vers 6, staan dit, en die gees van die Here sal oor jou vaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander word. Met ander woorde, jou siel en jou liggaamsmens verander, en jou geesmens kom na vore. En dit is so belangrik, dat ek en jy nie vanuit ons siel en ons liggaam vir onsself 'n koning moet aanstel. Maar wanneer ons in geesmens verander word, dat God, die enigste koning, in my lewe, in elke area van my lewe sal wees. Vers 7 lees, en as hierdie tekens vir jou uitkom, doen dan wat jou hand vind om te doen, want God is met jou. My liewe broeder en suster, ek en jy kan nie uit ons eie uit goed doen. Dis 10 teen 1 daar waar ons uit ons eie uit goed doen, wat ons gaan agterkom, maar ons is afgesluit van God af. Hier is nie sukses of voorspoed op dit wat ek aangepak het nie. Dis daar waar ons agterkom, maar joh, ek het hierdie planne gemaak en nou boor mense my, hulle doen my in, hulle teer op my en ek trek net in die kortste end. Ek en jy kan net dinge begin doen, wanneer ons werklik waar in eenheid met die gees van God is, sy gees oor ons vaardig is, en wanneer ons dan dinge doen, dan is dit 'n garantie, 'n waarborg, dat hierdie goed sal uitwerk. Want God se gees is met my. God self is met my. Vers 8, en jy moet voor my uit na Gilgal afgaan, en kyk, ek sal in jou afkom om brandoffers te offer, om dankoffers te slag. 7 dae lang moet jy wag, totdat ek by jou kom, en jou bekend maak wat jy moet doen. Dis nou Samuel wat vir Saul sê, hy moet vooruit trek, na Gilgal toe. Nou Gilgal is eintlik 'n skrikwekkende woord, ek net seker maak ek jokkie vir jou nie. Gilgal beteken, ek is al baie verder as ek gedoog het. Dit beteken om soos 'n koord afgeknoop te kan, nee? Om vast te bind. So jy het nodig om vooruit te gaan en te kyk waar jy vastgebind word. Wat is dit wat jou vasthou? Watter koning is dit wat jou vasthou? En dan gaan jy moet drankoffers en brandoffers moet gee. En hierdie tydperk is 7 dae. So ek en jy het nodig om of in 'n vas in te gaan, of om net regtig vir erns by God te maak, en op die 7de dag in sy rus te wees, en te weet, maar hierdie en hierdie is die nonsens wat ek moet uitsorteer, en dit dan uitsorteer. So dat ons kan vorentoe gaan. Nou staan hier in vers 9, en net toe hy, dis nou Saul, sy skouer draai, om van Samuel al weg te gaan, het God sy hart verander, en al die tekens het op die dag uitgekom. So die oomblik wat hy hierdie woord aanvaar het, het het gebeur, dat God sy plan in werking kom. In vers 10, nadat hy alle daar by Gibea gekom het, ontmoet hy hom en met een sy groep profete en die gees van God het oor hom vaardig geword, en dit is nou alles wat Samuel vir hom gesê het sal gebeur. En ons sien dan dat Saul het geprofeteer.
Nou Saul is die seun van Kis en die familie het toe gespot half met Saul. Want Saul se naam beteken om te vra, om soekend te wees. Ander woord om nie die antwoord te hê nie. Eintlik 'n slaafmentaliteit wat altyd bedel. En dit is tog wat ons word, die oomblik wat ons sien ons seenskap van God opstaan en dan word ons weer hierdie bedelaars, hierdie weeskind mentaliteit van ek het niks, ek gaan niks kry nie, daar's net vir my niks in die lewe nie. Nou, toe Saul begin profeteer het, het die wêreld, het die volk toe met hom gespot en gesê, maar is Saul dan ook onder die profete? En dit is wat met my en jou so dikwels gebeur. Wanneer ons onder die salwing beweeg van God, wanneer God se gees oor ons vaardig is in ons situasie, dan kom ons by daai plek wat mense eintlik vir ons lag en sê, ja, maar is dit nie ou Jan wat so gesukkel het met dit of dat nie? Die Here kom waarsku vir ons. Ons gaan nie na mense kan kyk nie. Ons fokus gaan moet wees om te doen wat ons hand vind om te doen, omdat God met ons is. Nou interessant as ons dan nou verder lees in die hoofstuk, dan kom dit by die tweede gedeelte waar Samuel dan nou eintlik vir die volk moet wys wie gaan koning wees. En so laat hy al die volk, al die stamme, skies, dan by hom verby stap en dis nie hierdie stam nie, nee, is nie daai stam nie en uiteindelik kom die jongste stam of die laaste stam dan die stam van Benjamin voor en hy sê ja, dit is hierdie stam. En ons sien dan dat so kom die geslag van Matri verby, want elke stam het die verskillende families in, en toe Matri se stam verby kom, toe sê hy, ja, is hierdie stam, en toe sê hy, maar goed, verskoon tog. In hierdie familie is Kis, en dit is Saul se pa, en dit is uit Kis, sy seuns uit, wat hierdie koning vir julle gekies word. En dan begin hulle soek en hulle sien, maar wow, Saul is nie hier nie. Saul het gaan wegkruip tussen die pakgoed. Nou daai pakgoed word vertaal, ja, dit kan dit wees wat tussen die esels was, of tussen die kamele was, wat die mense saamgetrek het, hy dalk daar gaan wegkruip het, maar pakgoed kan ook beteken, dit wat jy op jouself laai, waarmee jy jouself besig hou, en wat jy jouself eintlik in versteek. Jy is so besig om al hierdie goedjies te doen, dat jy nie kans kry om inderdaad te wees wie God jou geroep het om te wees, of om te doen wat God van jou gevra het om te doen. En dan kry hulle vir Saul daarso, en interessant dan net, dat Saul het kop en skouers bok aan die res uitgestaan, en is aangewys as koning. Nou ek en jy kan nie kop en skouers bo anders staan en dink ons is arrogant, ons is beter as hulle nie. Maar wanneer God vir my en jou kies, dan verhef hy ons om die beste te wees vir die saak waarmee hy nou besig is of waarvoor hy ons nou geroep het. Nou dit is aan hoofstuk 10 van die eerste boek van Samuel. En wat ek daaruit gekry het, wat ek so graag met jou wil deel, is my boodskap Sissa, dat jy is seun van God. En daarom is jy aangestel as vors oor God se erflating. God wil hê jy moet in sy perfekte wil leef. Nie net in sy toegelate wil. Want as jy nie in sy toegelate perfekte wil leef nie, maar jy begin dinge doen wat good things, not God things is. Dit wat vir jou reg lyk of klink, en daai goeders word vir jou koning, dan word jy afgesny. Dan gaan dit vir jou moeiliker gaan, as wat God in gedagte het. Jy gaan uitkom by 'n resultaat, wat heel waarskynlik goed gaan wees. Maar dit gaan 'n gesukkel wees, om tot by daai punt te kom. Want God beloof hy is met jou. Maar jy het nodig om in 'n vallei van gebrokenheid
vir God te dien en om aan te stel as jou koning in elke situasie, jou werk, jou familie, jou blyplek, wat ook al, waar ook al, God moet koning wees, wat die opdrag, die bevel gegee het vir jou om te doen wat jy doen, te bly waar jy bly, te werk wat jy werk, in die verhoudinge te wees waarin jy is. As God nie koning van daai goed is nie, dan kom jy agter dat dinge gaan moeilik. Mense teer op jou, mense bind jou vas. Daai konings bind jou vas, dat jy nie in die volheid van God sy erflating kan leef nie, en dat jy ook die deel kry daarvan nie, of althans voel of jy deel het daaraan nie. My gebed vir jou is dat jy met Heilige Gees sal tyd spandeer oor hierdie boodskap. My gebed is dat jy regtig waar sal ondersoek instel, en as jy agterkom daar's 'n koning in jou lewe wat vir jou groter is as God, dat jy dit sal regmaak, dat jy in gebrokenheid na God se teenwoordigheid toe sal gaan, vir hom sal vergifnis vra, dat jy in 'n vastyd sal ingaan, die saak sal regmaak, en van daar af sal leef in die identiteit waartoe God jou geroep het, en nie sal terugduins en sal besig wees om die saak van donkies te soek in plaas van die saak van God se seun. Mag jy ophou om 'n stryd te voer om voort te beer en sukses te kry. Mag jy begin waarlik seun van God wees en heers oor die erflating wat God vir jou in gedagte het. Mag die Here jou seën. Amen.